Hallo maatjies, ons werkies vir vandag lyk so. Ons gaan begin met 'n legkaart. Ons noem dit ook 'n puzzle. Puzzle is eintlik Engels, in Afrikaans sê ons dis 'n legkaart van my slaapkamer. Dit sê, kleur dit op jou mooiste in, sonder om op die lyne te gaan. Jy mag nie oor die lyne gaan nie. Sny dit nou eers uit rondom die kante. En dan plak ons alles weer aan mekaar. So ek het vir jou die prentjie ingekleer. Jy gaan hom heel eerste inkleer soos myne. En dan gaan ons hom gou-gou uitsny. Op jou mooiste inkleer hoor. Goed, ons vat ons skertjie so. So is my skert. Twee vingertjies onder, een vingertjie bo. En dan kan ek sny. Ons begin altyd te sny eers om die kante. Eers om die kante. Parents, we start cutting please all along the sides first and then on the dotted lines. But the kids already know this, so it's supposed to know this. I'm going to quickly show you. Can you see my scissors stays straight up? I don't turn it like this. I don't cut like this. The arm, this arm that's holding the paper is the one that's doing the turning. The other one is going all the way straight. Oop toe, oop toe, oop toe, oop toe, oop toe. And we cut on the edge of the black line so that there's little bit of the piece of the line still left so that we can still see the frame. So we cut the picture out along the frame. The other pieces we can throw away. And throw that away. And now we're going to start cutting along the dotted lines. Cutting takes a lot of practice, guys, for them to get it right. So please, you can never do enough cutting at home. The idea is for them to realize that this hand needs to move around and turn the paper around. This one stays straight. Always cutting away from the body. And I need the edges ultimately to be smooth. I don't want them to be all crooked and with rough edges. Okay, then, nou maatjies, nou vat jy jou papier. Ek sê, ons gaan altyd eers hierdie prentjie uitpak voordat ek dit plak. We try to pack it out before we put any glue to paper. Try to see what's going to fit where. This one goes here. For them it might take a bit longer, obviously. I know how it's supposed to go. So, let's see. Kom ons kyk maatjies. Lekker vir jou reg so. Nee, hy is nie reg nie. Kan julle sien, hy is nie reg nie. Hier is ons die bed se onderkant. Dit beteken hy moet onder toe skuif. Hierdie een moet hier onder gaan. Kan jy sien, daar is hy, gaan pas. Hierdie ene moet boontoe gaan by die venster. Dit beteken die enetjie wat oorbly. Gaan ek draai tot hy pas in die prentjie in. Nou, as ek sien my prentjie is reg en hulle pas mooi by mekaar, nou mag ek eers begin plak. Vat jou gom. Nou plak ek eers. Draai om, hoe sê ons ons smeer altyd? Ons draai die gom net 'n bietjie uit, klein bietjie. En dan op die kante gaan ons nou smeer. Ons smeer hom so op die kante. Please guys, this is important. I waste a lot of glue at school. If they turn out the glue too far. Nou kyk, ons sit ons hom eers op sy plekkie voordat ons hom vasplak. If they turn out the glue too far like this and then they tend to take it like this and put it down on the paper, then it gets smudged and it's wasted a lot of glue. And as you know, this is quite expensive. So make sure that they use it the correct way, please. And before they paste anything down. Can you see how I'm putting the glue to the paper? Maatjie, sien julle hoe sit ek die gom aan? Julle weet, ons leer so in die klas ook.
voordat ek hom nou gaan vastplak, kyk ek eers in die hoekie, daar so of hy pas, daar is hy, sy reg, nou is hy reg, nou kan ek hom vastplak. Before you stick it down to the paper, make sure the position is correct. And then you can just go ahead and paste together the whole picture. Maatjies, nou kan jy self aangaan en jou prentjie by mekaar, weer aan mekaar vastplak. Ok, hier is die nommer klankie B wat ons gaan oefen. Onthou julle, ons het ons kaartjies geoefen. Mama gaan vir jou die kaartjies wys met die prentjies, die B-woordjies, dat jy eers weer deur al die B-woordjies gaan, voordat ons hierso begin. Ek gaan gou vir julle wys, die B lyk so, kyk, sien jy, daar is 'n seentjie, en hy skop die balletjie. Die beentjie, daar is die beentjie van die seentjie, skop die balletjie. Sien jy, hy skop sy balletjie, so ons begin altyd bo, altyd bo, en ek tel nie my hand op nie, hierdie handjie hou my papier vas, af, op my lyn, stop, ek tel nie my hand op nie, op met dieselfde straatjie, en hy skop die balletjie, en stop. Ok, nou gaan ons ons bus oefen, begin altyd bo, af, stop, op, beentjie, skop die balletjie, en weer, die beentjie, skop die balletjie, en weer, die beentjie, skop die balletjie. Daar sy maatjies, nou kan jy jou hele straatjie vol maak, vat een ander kleer, maak hierdie straatjie weer blauw, en maak hierdie straatjie weer groen, en hieronder moet jy dit nou self doen. Nou is dit bietjie moeilik, nou moet jy mooi kyk, ons begin by die kolletjie, nou moet jy self skryf, ne? Maak jou beentjie, op, hy skop die balletjie, stop. Sien jy die balletjie, gaan net tot in die helfte van die lijntjie. Weer een keer, die beentjie, moet nie jou hand optel nie, skop die balletjie. Sien jy maatjies, dit is wat jy moet doen op hierdie oefeningkie. Goed, tweede oefeningkie, ag die derde eenetjie, lyk so. Hy lyk so, dit is weer B-klankies, B-woordjies. Ons gaan al die prentjies wat met 'n B begin inkleer. Kom ons gaan eers deur die prentjies. Wat is daai? Dis 'n wortel. Bal. Hierdie ouetjie is 'n beer. Hierso is 'n boek. Hierdie is 'n brood. Ek het vir jou die woordjies geskryf. I write you the words there also just to help with the vocabulary a bit. Hier is 'n blom. Hierdie is eiers. Hierdie ouetjie is 'n bok. En hierso is 'n klein baba. So al die prentjies wat met 'n B begin, gaan ek inkleer. Kleer die bal in, kleer die boek in, kleer die beer in. Ek het hom nou nie ingekleer nie. Jy moet hom mooi self inkleer. Want hy begin met 'n B. B vir beer. Julle gaan hom self inkleer, hoor maatjies. Stadig, jy hoef nie so vinnig te maak nie. Ons kyk nie wie se eerste klaar nie. Ons kyk wie se werkies is die mooiste. Dis wat saak maak, of jou werkies reg is en of jou werkies mooi is. Kleer jou beer in, want hy begin met 'n B. Baba het ek ingekleer. Bok gaan ek ook inkleer, hy begin ook mos met 'n B. Een bok wat blaar, ons sê een bok kan blaar. Ok, jy gaan homself ook inkleer. Sien julle, ek werk klein met my kruit, nie groot nie, want dan krap ek oor die lyne. Kleintjies met my kruit werk, hoor. En eiers gaan ek nie inkleer nie, brood, ek gaan hom inkleer, hy begin met 'n B, dit is 'n B-woordjie, so ek moet al my B-woordjies inkleer. Daar sy,
en ek gaan my blom inkleer. So gaan my prentjie lyk as ek klaar is, my werkie. Ons laaste werkie vir vandag lyk so. Hierso het ek vir julle 5 huisies geteken bo. Kom ons tel bietjie saam. Kyk, op die deur is sy nommer 1, 2, 3, 4, 5. Goed, nou kom ons oefen bietjie nommer 5. Kom ons begin met ons blou kruid. Sien jy, ek het vir hom 'n pet opgesit. Dis die hoed wat op sy kop kom. En ons sê, ons maak sy nekkie. Ons begin by die kolletjie. Maak sy nekkie. Ek tel nie my hand op nie. My kruid bly op die kippapier. Maak sy lyfie. Ronde pensie. En ek sit die hoed op die kop. Daar is sy hoed wat ek opsit. Heel laaste kom sy hoed op sy kop. Ok, nou gaan ek al my klere vat wat hier so lê in my kruiteboksie. Al my klere gaan ek gebruik en ek gaan vir nommer 5 oefen. Maak sy nekkie. Maak sy boekpensie. Stop. En sit sy hoed op sy kop. Alright, kom ons vat 'n ander kleur, oranje. Maak sy nekkie. Maak sy boekpensie. En sit sy hoed op sy kop. Sien jy, wat gaan jy hier maak? Jy gaan nou al die kleure gebruik wat jy het in jou boksie en vir nommer 5 oefen. Doen dit eers met ons vingertjie. Sy nekkie, sy boekpensie en sit sy hoed op sy kop. Alright, daar is hy. Dan is ons klaar met vandag se werkies.